Vandag is donderdag 3 maart. Baie welkom by vandagse luistermeditasie tydens lydenstyd. Die teksgedeelte waarby ons vandag stilstaan is Lukas 4 vers 1 tot vers 13. Ek nooi jou graag om jou Bybel by die gedeelte oop te maak en dan wil ek jou graag nooi om tot rus te kom in hierdie oomblik. In hierdie tyd van lydenstyd steek ons juist nie 'n kers aan nie, maar ons gebruik die gestroopdheid van die oomblik om bloot in die Here se teenwoordigheid te kom rus. Dit mag jou dalk help om te erken hoe jy in hierdie oomblik inkom. Wat is die gedagtes en die emosies wat vooral by jou is? En ek wil jou nooi om daarvan bewus te raak, dit te erken, net in hierdie tyd van stilte bloot in die Here se teenwoordigheid te kom neersit. Lukas 4 vers 1. Jesus het vol van die Heilige Gees van die Jordaan af teruggekom. En deur die Gees is hy na die woestyn toe gelei waar hy 40 dae lank deur die duiwel versoek is. Die hele tyd het hy niks geëet nie, sodat hy aan die einde daarvan honger was. Die duiwel sê toe vir hom: "As u die seun van God is, sê vir hierdie klip dit moet brood word." Maar Jesus antwoord hom: "Daar is geskrywe, 'n mens lewe nie net van brood nie." Daarna bring die duiwel hom op 'n hoogte en wys hom in 'n oogwink al die koninkryke van die wêreld en toe sê die duiwel vir hom: "Aan u sal ek al hierdie mag en majesteit gee, want dit is aan my oorgegee en ek gee dit aan wie ek wil. Dit sal alles aan u behoort, as u maar net voor my buig en my aanbid." Daarop antwoord Jesus: "Daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien." Hierna neem die duiwel hom na Jerusalem toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê: "As u die seun van God is, spring hier af. Daar staan ons geskrywe, hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm en ook op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie." Maar Jesus antwoord hom:
Daar is gesê, jy mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Nadat die duivel met al die versoekings klaar was, het hy Jesus 'n tyd lank met rus gelaat. Wat is dit wat jou opval in hierdie gedeelte vandag? Die versoekings in die woestyn. Die 40 dae wat Jesus daar was, was eintlik versoekings wat Jesus wou weggeneem het na die diepste stem in sy lewe, en dit is die stem wat by sy doop, waarvan ons lees in Lukas 3 gebeur het, was sy vader vir hom gesê het, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. En die stem van die duivel was die stem wat Jesus wou wegvat van hierdie diep stem, van wie hy eintlik is, aan wie hy behoort en wat sy roeping was. Ek wil jou nooi om vandag na te dink, wat is die goed, wat is die stemme, wat is die versoekings in jou lewe, wat jou wil wegvat van wie jy werklik in Christus is? Hoe klink dit en hoe lyk dit in jou lewe? Reflekteer vir 'n oomblik hieroor. Wanneer die skrywer Henry Nouwen oor hierdie gedeelte in Lukas 4 reflekteer, noem hy daarop dat hier veral drie stemme is wat na Jesus toe kom. Dis die stem wat vir hom sê, jy is dit wat jy kan doen. Dis die stem wat vir hom sê, jy is dit wat jy besit. En dis die stem wat vir hom sê, jy is wat ander van jou dink. En op hierdie manier hierdie duivel eintlik Jesus weg van sy vader se hart af probeer weglok. Jy is dit wat jy doen, jy is dit wat jy het en besit, jy is dit wat ander van jou dink. Oor die eeue is dit nog altyd die bose se manier om ons weg te vat van God se hart af. Vandag nog kom hierdie stemme na my en jou toe ook, dat ons identiteit en ons geluk en ons menswees wil laat bepaal deur dit wat ons doen en wat ons het en wat ander van ons dink. Gebruik die oomblik om na te dink oor hoe hierdie stemme in jou lewe lyk. En in 'n tyd van refleksie, bring dit na die Here toe.
Here, help my in hierdie lydenstyd om weer te onthou dat ek aan U behoort, dat ek U geliefde kind is. En help my om die ander stemme wat my dikwels hiervan af wil wegneem te onderskei. Gee my die onderskeidingsvermoë, Here, om U stem van liefde raak te sien en te hoor elke dag en het vasthou. Amen.